Nou ons gesels vandag oor die sewende pilaar van die Christelike leefstyl. En die sewende pilaar van die Christelike leefstyl is doodeenvoudig: wees tevrede met wat jy het en moenie verbitterd wees oor dit wat jy nie het nie. Vriende, die wêreld daar buite is soms so aanloklik. En daar's baie goeders wat ons sien, wat ons graag wil hê, en ons wil graag beter as ander, ons wil graag meer as ander hê, ons wil graag ryker as ander wil hê, en dit maak ons verbitterd wanneer ons nou nie so 'n mooi kar kan ry of in so 'n mooi huis kan bly as ander mense nie. Nou, as Christene maak ons die beste van wat ons het en ons is nie verbitterd oor wat ons nie het nie. In Hebreërs sê dit so baie mooi, as mens lees in Hebreërs 13 vers 5 staan daar: hou julle lewe vry van geldgierigheid. Wees tevrede met wat julle het. God self het gesê, ek sal jou nooit verlaat nie en jou nooit in die steek laat nie. Wat is die beter versie om te hê as om die Here vir jou sê, wees tevrede met wat jy het, want hy sal jou nooit in die steek laat nie en hy sal jou nooit verlaat nie. So maak die beste van wat jy het. Dit beteken nou nie dat jy nou nie 'n bietjie innoverend kan wees en goeders kan doen nie. Maak net die beste van dit wat jy het. Jy moenie verbitterd wees oor dit wat jy nie het nie, want die Here sorg vir ons. En in elk geval is dit nie vir ons belangrik om skatte op aarde bymekaar te maak nie. Ons maak eerder, as kinders van die Here, maak ons eerder vir ons skatte in die hemel bymekaar. Ek wil net nog ietsie sê oor die Christelike leefstyl. Vriende, die Christelike leefstyl bring vir jou niks in die sak nie. Jy moet dit net altyd onthou. Ek het aan die begin gesê, ek kan nie vir u beloof dat die suksesvol sal wees as u die Christelike leefstyl volg nie, maar ek wil daarom net hierso sê, die Christelike leefstyl bring vir ons niks in die sak nie. Die Christelike leefstyl wys net wie ons is. Dit is al wat die Christelike leefstyl doen. Dit wys net wie ons is in Christus. Ons gesels weer 'n volgende keer. Totsiens.